Welkom by hierdie video op die kenmerke van aanlyn 2B en 2H kliënte te verstaan. In die digitale era, aanlyn handel het interaksies tussen besighede en verbruikers verander. Hierdie video sal die unieke eienskappe van aanlyn 2B en 2H kliënte ondersoek met die fokus op hul gedrag, voorkeure en verwagtinge. Kom ons begin met die kenmerke van aanlyn 2B kliënte. B2B kliënte is betrokke by 'n rasionele besluitnemingsproses wat gedryf word deur besigheidsbehoeftes, doelwitte en begrotings. Hulle prioritiseer opbrengs op belegging en die algehele waardeaanbod van die produkte of dienste wat hulle koop. B2B transaksies behels dikwels komplekse verkrygingsprosesse, insluitend gedetailleerde spesifikasies en onderhandelinge. Hierdie kliënte koop gereeld in groot maat, wat robuuste voorraadbestuur en voorsieningskettingkoördinering vereis. Die bou van sterk, vertroue-gebaseerde verhoudings is van kardinale belang in 2B transaksies, met 'n fokus op persoonlike interaksie en deurlopende ondersteuning. Kom ons kyk nou na die kenmerke van aanlyn 2H kliënte. B2H kliënte word beïnvloed deur emosies, persoonlike voorkeure en neigings, wat dikwels impulsiewe aankope doen. Gerief en spoed is uiters belangrik vir 2H kliënte, wat naadlose en vinnige inkopieervarings verkies. Hulle eis 'n diverse produkreeks en waardeer verpersoonliking en aanbevelings gebaseer op hul blaaigeskiedenis. Prysensitiwiteit is beduidend vir 2H kliënte, wat vergelyk dikwels pryse en soek die beste aanbiedings en afslag. Ten slotte, kliënteresensies en sosiale bewys speel 'n deurslaggewende rol in die besluitnemingsproses van 2H kliënte. Om hierdie afsonderlike kenmerke te verstaan, help besighede om getekende strategieë vir elke klantsegment te ontwikkel. Dankie dat jy gekyk het. Deur die verskille tussen 2B en 2H kliënte te erken, kan besighede groei aandryf en kliënteloyaliteit bevorder.